Goeiedag elkeen, dit is Heinrich Bester weer hier en dit is deel 6 van ons Koninkrijkszaken, evangelisatie. En weer eens gaan dit oor Godse Koninkrijk. Soos ek al reeds met u gepraat het, daar is één God, daar is één fondatie. Jesus Christus het dit vir ons ook neergelê, maar ook so het ons gesien dat sonder die werking van die Heilige Gees gaan ek en jy nie kan funksioneer nie, want hy is ons vernoot in alles. En dit is wat ek en jy moet kan verstaan. Hy is die een wat deel moet kan wees in alles wat ek en jy dan sodanig quoteer as ons is in die koninkryksake betrokke. Ons moet sy leiding kan neem daarin. En vandag wil ek met u kom gesels rondom die saak van die liefde van God in koninkryksake. Weereens, dis een maatstaf wat ons baie duidelik in onze harte moet kan hê. En die maatstaf natuurlijk is die groot gebod vir die Nieuwe Testamentiese kerk, maar wat al reeds daar was vir Israël, is dat jy die Heere jou God moet lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en dat jy jou naaste moet lief hê soos jouself. As ek en jy nie die termen kan verstaan, rondom om God te kan lief hê met jou hele hart, siel en verstand nie, dit is daar waar ek en jy gebrekkig gaan wees, grootliks, rondom naaste liefde en die liefde vir myself. So, ons kyk dan nou hier oor die kwestie van, as ek in Godse Koninkryk sake functioneer in evangelisatie, dan is daar een paar dingetjies wat ons toch maar in acht moet neem en moet in consideratie moet neem rondom my verhouding met die Here persoonlik. As ek sê dat ek is lief vir die Here, beteken dit dat ek ook lief is vir sy naam. En ek wil vir jou skrifgedeelte lees daar uit Exodus uit wat blywend is, Exodus hoofstuk 20 vers 7 wat sê, jy mag die naam van die Heere jou God nie ydelik gebruik nie, want, sê die skrif, die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Hierdie is 'n baie ernstige saak vir jou en vir my wat sê dat ons is lief vir God. Ons is in koninkryk sake. Ons stap die pad in evangelisatie. Maar die eerste ding is, hierdie skrif sê vir ons daar uitdruk gebruik. Wanneer God se naam uitdruk gebruik word, daar beteken het, dat jy maak God se naam vals, leeg, waardeloos, en ook so, dat jy God se naam gebruik, dat dit net mooi niks is nie. As jy dit nie uitdruk gebruik nie, dan is die volgende vraag, waarna kyk jy, as het kom by die films, die flieks, die movies, wat ook al jy dit wil noem, die gesprekke waarin jy sit, daar is twee woorde, wat Satan sal tot die beste toe, subtiel sal gebruik, om jou Christenskap in die geestelike dimensie, een baie groot knou te gee, en dan ook so, in die geestelike dimensie, sal Satan dit gebruik, om aan die engele van God, en aan God self, van jou een bespotting te maak, wat jy, Godse naam, deur die modder sleep. En dit is die eerste ding, is daai prente wat ons kyk, wat die naam van die Here, onze God, uitdruk gebruik word. Wanneer jy luister en jy luister en jy hou jou maar doof, jy hoor hulle sê dit, maar nogtans gaan jy maar net aan. Kan jy vir jyself indink wat in daar die geestelike dimensie in aangaan, wanneer God se naam gelaster word, maar jy wat sê jy is 'n wedergebore kind van God, sit nog steeds en kyk. So, dis baie belangrike dinge die. Koninkryk sake is belangrike dinge. Want dis evangelisatie waarmee ek en jy betrokke is, en hoeveel van ons, wat dan sê ons is kinders van die Here, maar ons gaan kyk hierdie dinge, en dan
prijs die Heere, morgen dan gaan evangeliseer ons, maar ons kyk hier die prente, sit recht deur daar die eer, en gaan doen dit. Ons luister al hierdie vuiltaal, maar ons gaan nog steeds uit en evangeliseer, asof daar niks fout daarmee is nie. Mense, ons maak een bespotting van die liefde van God. Godse liefde is niet goedkoop nie. Hy het sy Seun, Jesus Christus, wat sterf op daardie kruis vir my en vir jou. Die naam van die Here. Die volgende ding wat ook uitelik gebruik word, is die woordjie wat ons in die Engels baie hoor binnen in prente. En daarom gaan ek en ek luister nie meer en ek kyk nie meer en ek probeer afskakel en wegstap en myself met iets vereenselwig wat goddelik is en nie ongoddelik is nie, is die woordjie met die woordjie wat met die F beginne, wat sex related is, soos hulle sê. Want Satan, as hy God sy naam deur die modder kan sleep, zodat jy sy naam moet uitelik kan gebruik, waardeloos maak, maar ook so dat jy dit wat op seksuele dinge geconnecteer is, vervuil. Dit is wat Satan wil hê. Hy wil hê dat dit wat God as goddelik, as lewend, van die begin van Genesis 1 af gemaak het, wat behou moet word in een eenheid, kan besmet, dan sal hy dit toelaat as hy jou subtiel kan mislei om te sê, ach, dis nie so erg nie. Evangelisatie, koninkryksake, rondom hierdie aspekte is baie belangrik. Ons kyk hier na die volgende gedeelte, kom ons lees net gou self, hier in Johannes hoofstuk 17 wil ek vir die volgende lees. Wat het Jesus gesê aan die Vader? Hy sê, aan vers 24, Vader, ek wil, dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my eerlikheid kan aanskou, wat u my gegee het, omdat u my lief gehad het, voor die grondlegging van die wereld. Die Here Jesus Christus, sy hart rondom die Vader, is so kostbaar, wat die skrif hier vir ons verduidelik, dat hy sê dat, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees. Vriend, weet u, hoe bitter graag wil die Here Jesus Christus jou ook saam met hom wil hê. Saam met hom wil hê in die hiernamaals ook permanent, maar nou ook saam met hom wil hê in 'n eenheid deur die werking van die Heilige Gees terwyl ons hier is. Maar as ek en jy nie in daardie goddelikheid wil stap om die naam van die Here lief te kan hê nie, dan is daar bittere wat vir u gaan voorlê in die toekoms. Vooral wanneer daar misleiding seefuur in jou lewe en jy dink alles is oukei. Hierdie is gevaarlike, dit is Christus se teenwoordigheid. En jy moet onthou dat wanneer ek en jy wat wedergebore is met die inwoning van die Heilige Gees sit onder daar waar God se naam bespot word, God se naam gevloek word, God se naam waardeloos gemaak word, daar waar seks vuil gemaak word, doen jy met jou liggaam in die teenwoordigheid van die Here die ongehoorsaamheid om saam met dit te vloei. Die Here gee ons 'n keuse om dan op te tree binne in hierdie area. Dit klink vir u belaglik miskien, maar weet u hoe ernstig is dit? Dat wanneer ek in my huishouding is, en ek begin God se naam te laster in die huis, ek vloek God se naam wanneer dinge my nie meer pas in die huis, soos wat ek dit wil hê nie. U doen dit in die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus, wat inwonend is deur sy gees. Besef u dit? Dis ernstige sake die. Ons sien ook daar, dat dit gaan hier oor die verklaring van God se naam. Hy, wat die Here Jesus Christus is, het die Vader se naam, onze hemelse Vader, sy naam, het hy bely voor my en jou, om daar die liefde bekend te maak. So kom ons kyk na hierdie gedeeltes daar. Gebruik God sy naam reg. Daar is 'n regte manier, en daar is 'n verkeerde manier.